Chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie, chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie bol, chat 'n bietjie bol. Chat 'n bietjie fucking bol. Wat is dit? Ons speel teen Wallis. Ek het julle gevra, sit vir my iets op van Wallis. Anyway. Lekker boys, chat bietjie bol episode 3, porrie. Ons is al by episode 3. Julle jaar fok off. Boys, porrie, dit was 'n great toets. Ek moet sê dit was 'n fantastiese toets en Loftus lyk goed. Porrie, Loftus lyk goed. Jy weet, baie keer as jy iemand lanklaas gesien het, dan kom jy en jy sien en jy kan sien, ha, hulle het bietjie aandag gegee aan hulle self. Die tandjies is wit gepolish, die haarplugs het gevat, die voorkop is gestryk, die peptides kop in. En Loftus lyk goed. Ek moet sê Loftus lyk vir my goed. Porrie, hulle het mos nou daai nuwe ligte gekry by Loftus, daai baarligte wat bo op sit. Dis nie meer die ou tradisionele lig met 'n spray. Ek dink is dieselfde company wat die baarligte maak vir die bakkies wat hulle op hulle bullbar sit of op die rollbar. Min mense dink die ouens koop daai goed om ver te kan kyk vir wild in die pad, op die lang pad, of potensiële kapers, of as jy in Gauteng bly, om die hase in jou estate te traumatise. Maar dit is nie, porrie. Die meeste hoe daai goed word gebruik, 99%, om as iemand verbykom en hy gee jou 'n stoute flash, om hom te activate en sy fucking kornea te steriliseer. En jy kon sien, porrie, daai ligte het 'n impak by Loftus. Dit lyk amazing. Hy het my in die begin so bietjie gegooi toe die rook hang. Ek het op die TV gekyk net na die afskop. Ek het amper met my brightness gaan rondfok. Dankie tog het ek nie, maar toe sien ek is rook. Iemand het nou weer 'n chips fryer laat brand of iets. En die gras, porrie, ek moet vir die mense by Loftus, die groundsman sê well done met die pitch. Ek self is 'n fan van 'n mooi stukkie gras en jy kan sien. Hulle kan nou met stories kom en sê daai is nie jou average LM wat op 'n 10 weke kunsmiskursus gegaan het nie, porrie. Daai is een of ander indoor hybrid fucking groen koeio motherfucker wat hulle daar plant en ek soek 'n TV. Ek wil my gras ook uitsort met dit. Perfek lengte, kammetjie 4. Toevallig die starting lengte vir 'n proper tabletop. Maar porrie, fuck die skotte. Ek het nou vergeet wie die fuck jy moet wees. Nasie, hel was 'n lekker dag daar by Loftus. Ag, I mean, it doesn't get any better than Saturday. Not because of the Springboks who faced the Scots. And I mean, just on that, to quote Doc Brown from Back to the Future, "Great Scott!" It was really a titanic battle, but all because they played at my home away from home, Loftus. Great to see the Boks coming off with a win, the second weekend in a row. And just wonderful to see all the new combinations, a lot of new names, and really just a great performance. Vat my saam, boys, porrie, vat my saam. Hoe werk dit? Almal wil weet. Jy, jou maatjie of jou vrou. Hennies, Casilla girl. Oogies. App. Scan. Skietgebedjie. Wen. Yes. Gasa. Yes. Oogies. Dankie, Kaas. Well done aan die Skotte. Dit was 'n great toets. Hulle was altyd in dit. Die Skotte speel direk, hulle is physical en ek dink hulle is baie, hulle word onderskat. Ek dink hulle gaan 'n paar internasionale spanne sweeties gee. Hulle het my gegooi so 'n bietjie, die feit dat hulle nie met die tradisionele navy gespeel het nie. Hulle het so pink pers trui gehad. Jy sien dit baie by die tannies as hulle hulle Gentle Violet verhoudings verkeerd kry. Dan kom hulle perm so uit. Dan lyk dit bietjie weird. Of ek het dit al gesien as jy jou wit T-shirts en jou handdoeke was saam met 'n boksie Astros. Dan lyk dit fokke ook so. Dis chaos. Maar well done aan die Skotte. Die manne was amazing. Julle het direk met intent en ek sê jou nou, porrie, hulle sou 'n paar spanne ook in gejesbos het. Nes ons hond Dricus du Plessis, soos die Brasilianers dit sê, hierdie naweek weer vir Oesman gaan laat Oesman en ons sien uit. Ons sien uit, porrie. Hulle moet hulle hoedjies daar kry. Boys, sit my op, Porrie. Min mense weet dit, hierdie program is maar al vir 46 jaar gerate is die beste Chat Bietjie Bol show in die land. Hulle het ons nou al oorgeklank in as Alaskiaans. Kes kus kus kes kus ker ker kur. Mense weet dit nie. FYI. Maar boys, jy kan deel wees van hierdie program. Jy kan jou kennis deel saam met Fire Water. Ignite the night with the fire water. Yeah. Jy kan gaan en Porrie, jy wen nie net 'n geleentheid om jou kennis te deel nie. Jy wen, soos my tannie by die kalkoen fees gesê het, R20 000 kontant, Porrie. R20 000 kontant. Dankie, Firewater. Waggies. Varkhart. Varkhart, Porrie, of vir ons internasionale kykers wat nie weet nie, varkharts. Porrie, dit was weer 'n ongelooflik daar. Dis so moeilik om die varkhart te kies as daar soveel manne hulle hand opsteek. Daar was die ou customers, Porrie. Obviously PDF, 'n masjien. Ons het ook Boan Venter het vir my 'n goeie game gehad. Hy het 'n lekker impak gemaak. Hy was lekker got stuck in there en dan jou normale customer Jesse Kriel, klas. Damien Willemse, klas. Polly teruggekom, dis hoekom. Dis so 'n flyhalf lyk wat twee World Cups in sy lewe al gewen het, Porrie, klas. En Kobus Wiese. Kobus Wiese boetie ook vir die Bokke speel. Jasper Wiese liggaam bietjie kon rus, want hy was nie gekies nie. Maar Kobus Wiese, Porrie, ek hou van hom en hy's 'n lekker ou en ek meen Kobus het die lyf en die no bullshit approach van 'n vierslot, maar hy het die vaardighede en die spoed van 'n loosie, Porrie. En dan gebeur wat gebeur as hulle hom so bietjie net sê, soos wat jy 'n kind in die water stamp. Gaan jy, maak jou maag. En hy hol en hy fok deur. Dit lyk soos Dwayne Vermeulen by 'n Running Red Rovers laerskool fucking kompetisie. Gates fucking open, Porrie. Hol stryd deur. Reg. Embrose Papier. Porrie, ek is so bly hulle het vir Papier bietjie, jy kon sy naam weer op papier sien. Met die toets. Hy sit, die ruck speed is vinnig, Porrie, en hy skuif en hy shift en die manne en hy fok off, Porrie. Hy hardloop soos 'n kind wat gejaag word deur 'n gans. Jy kan nie glo hoeveel spoed daai man het en hoe gevaarlik hy is om die snipe nie, maar ons varkhart. Paul Duff. Paul Duff. Boys, daai man gaan julle, ek hoop nie julle hy irriteer nie, want julle gaan vir hom nog fokke lank in 'n groen trui sien. Well done, Paul Duff. Jy is ons varkhart. So van een Duff na 'n ander Duff. Die mannetjie is goed, né? Ag, yes, like it. It's all in the surname. And as the saying goes, never count your chickens before the cows come home. Hy is baie goed. Daar is soveel diepte dat jy kan dit nie meet nie. So baie geluk aan die Bokke en go the Duff. Buy my book. Hy sê ja. Anyway, Porrie, nou is dit Wallis. En ja, wat kan 'n ou sê? Ek dink, Porrie, as jy om 'n wêreldbeker te wen is soos karpvang. Jy kort diepte. En die mense vergeet dit. En dit is baie makliker vir jou om jou ouens in die saal te sit, Porrie, Erasmus Tras. Erasmus Tras werk met 'n plan, want weet jy wat doen hy? Hy behou die ervaring en dan bring hy die jong mannetjies langs op. Dis die angle wat hy mee kap. En jy kort 'n ou, dis een ding om 'n ou in die span te sit en in die squad te hou dat hy sakke vat en goedjies dra, maar hy kort tyd in die saal, Porrie, soos enige goeie ruiter. En ek dink dit is wat ons geheim is, want jy moet al hierdie manne expose. Teen volgende jaar fok het almal 'n klomp toetse. En dan is dit maklik. Gaan dit vir ewig so goed gaan en aanhou of gaan daar bietjie hiccups kom? 100%. Doen ons die beste wat ons kan om dit te manage? 100 fucking persent, Porrie. En dis vir my 'n goeie ding. Well, I mean, talking about changes, that's the only constant thing, hey, is change. I mean, these days you get a lot of change if you pay with the right amount of cash. Fuck, boerie.